Goeiedag en wat 'n voorreg om saam met u te sit om die woord van die Here en te hoor wat die Here aan elkeen van ons wil sê. U weet ons moet altyd gereed wees. Wanneer ons dag begin en elke tree wat ons elke dag gee, elke sekonde van die dag, moet ons altyd gereed wees. Hoekom? Want 1 Petrus 5 vers 8 en 9 sê vir ons die volgende: die duivel loop rond soos 'n brullende leeu en hy soek wie hy kan verslind. Hoe moet julle teestaan? Stand vastig in die geloof. En jy weet, een van die kragtigste maniere om die duivel teë te staan, vind ons in 1 Petrus 1 vers 13. Daarom, omgord die lendene van jou verstand, wees nugter en hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van ons Here Jesus Christus. Nou hierdie woordjie omgord is in Grieks anosonomie, wat die prentjie skilder van mense wat gedurende daardie tyd lang rokke gedra het wat tot op hulle voete gehang het. En wanneer hulle ver en te moes loop of dalk moes hardloop, het hulle hulle rokke opgetrek en om hulle heupe vasgemaak met 'n gordel sodat die beweging van hulle bene nie deur die materiaal verhinder word en hulle moeg word nie. Met ander woorde, die lospunte of ente van die rokke moes vasgevang word, anders het dit die bene uitgeput. Kyk wat doen Elia in hierdie verband. Ons lees daar in 1 Korintiërs 18 van vers 45. En in 'n oomblik was die hemel swart van wolke en wind en 'n groot reën het gekom en Agab het op die wa getim en weggetrek na Jesreel, maar die hand van die Here was oor Elia sodat hy sy heupe omgord en voor Agab uitgehardop het in die rigting van Jesreel. 1 Petrus 1 vers 13. Omgord die lendene van julle verstand. Wat beteken hierdie woordjie lendene? Lendene is die Griek woord osfos wat dui op jou heupe, die mense heupe, want dit is waar jou krag eintlik lê. By die gebruik van jou heupe, 'n bokser, hy slaan sy regterhou of sy linkerhou met die beweging van sy heupe. Golf, hy gebruik sy heupe om daardie bal ver te slaan. En so kan ons aangaan in die sportsoorte wat dui dat die krag van elke hou lê in die heupe. Omgord die lendene van jou verstand, sê die Here. Nou die woord verstand is dianoia in Grieks, wat dui op jou denke, diep denke, jou verbeelding, jou gedagtes, dit waaroor jy mediteer, baie diep en aanhoudend dink, dit wat jy hoop, dit wat jy begeer, jou persepsies ensovoorts ensovoorts. Die Here gebruik hierdie metafoor om te verwys na daardie loshangende dinge in ons gemoed, in ons denke, ons persepsies, daardie dinge wat ons verhinder om te wees wat ons behoort te wees. Wat die Here eintlik vir ons sê is: verwyder, raak ontslaa en kry klaar met daardie dinge in jou lewe wat my beloftes vir jou teestaan en verydel. Die Here sê: dissiplineer jou denke, maak skoon jou brein. Kom ons kyk na 'n paar dinge, hierdie loshangende dinge waaraan ons dink, wat ons persepsie vorm, waarna die Here verwys. Dis daardie dinge waaraan jy dink wat jy weet verkeerd is. Dis daardie ongegronde verkeerde emosies wat jou optrede beïnvloed. Alles waarna jy kyk, alles waarna jy luister, wat jy hoor, word deur jou denke geabsorbeer. Alles waarna jy kyk en luister, is die dinge wat jou denke penetreer en dan jou emosies bepaal. Emosies laat jou optree op 'n spesifieke wyse en dit kan daardie loshangende dinge wees wat jou kragteloos maak. Dinge wat nie in lyn is met Filippense 4 vers 8 waar die Here sê: alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deug en watter lof daar ook mag wees, bedink dit, sê die Here. Ag, ek wil u aanmoedig. Omgord die lendene van jou verstand, want nugter denke is 'n kragtige wapen. Here, help ons om ons denke onder beheer te bring. Dankie daarvoor. Amen.